Goeiedag, dit is weer lekker om weer met jou te kuier, daar waar jy jouself bevind, in jou motor, in jou huis, in jou kantoor, en waar ons weer bietjie kan gesels oor Godse woord. Kom ons luister vandag weer, en ons praat vandag, wat het beteken om werkelijk waar toegewyd uitverkoop te wees aan Jesus Christus. Nou, ek wil hier story begin vandag, toe Jesus aan sy disciples verskyn het, net nadat hy opgestaan het, die laaste paar kere wat hy aan hulle verskyn het, kom hy op die strand en ontmoet hulle daarso, en hy gaan in gesprek met hulle, maar spesifiek met Petrus, en hy vertel vir Petrus wat vir hom wag, en wat Jesus van Petrus verwag in die toekoms in. En ek wil graag hierdie stuk vir jou lees, en dit is Johannes 21 vers 15 tot 22. So dis 'n stukkie se lese, luister mooi aandagtig terwyl ek hierdie lees. Toe hulle klaar ontbyt geëet het, dis nou nadat Jesus na aan hulle verskyn het, het hy hulle ontmoet en hy vir hulle ontbyt gemaak op die strand. Toe vra Jesus vir Simon Petrus, Simon, seun van Johannes, het jy my lief? Meer as hierdie. Petrus sê vir Jesus, ja Here, u weet dat ek u lief het. Jesus sê vir hom, gaan versorg my lammers. Jesus vra hom toe, 'n tweede keer, Simon seun van Johannes, het jy my lief? Ja Here, u weet dat ek u lief het, antwoord Petrus. Jesus sê vir hom, wees 'n herder vir my skape. 'N derde keer vra Jesus hom, Simon, seun van Johannes, het jy my lief? Petrus het hartseer geword, omdat Jesus hom 'n derde keer gevra het jy my lief? En hy antwoord, Jesus, Here, u weet alles, u weet dat ek u lief het. Jesus sê vir hom, ga versorg my skape. Ek verseker jou, toe jy nog jonger was, het jy self jou klere vasgegordel, en het jy rondgegaan waar jy ook al wou. Wanneer jy echter oud is, sal jy jou hande uitstrek, en iemand anders sal jou klere vasgordel, en jou bring waar jy nie graag sal wil wees nie. Dit het Jesus gesê, om te sinspeel op die soort woord, waarmee Petrus God sou verheerlik. Nadat het dit gesê, sê Jesus vir Petrus, volg my as my disipel. Toe Petrus omdraai, sien hy dat die liefling disipel Jesus volg. Dit is hy wat by die paasete tot baie na aan Jesus se bors oorgeleen en gevra het, Here, wie is die een wat u gaan uitlewe? Toe Petrus hom sien, vra hy vir Jesus, wat van hom, Here? Jesus reageer daarop, as ek wil hê dat hy moet bly leef totdat ek terugkeer, wat het ek met jou te doen? Volg jy my. Nou, hier kry ons Petrus. Jesus besig met hom te gesels en vir hom te sê waarop hy homself moet voorberei in die sin van die opdrag wat hy vir hom gee om na Jesus se skape te kyk. Sê hy ook vir hom wat met hom gaan gebeur in die toekoms. En dadelik kry ek die gedagte van dat Petrus nie regtig wil uit sy comfort zone, soos baie van ons wil beweeg nie, hierdie tyd waarin ons leef, waarin ons geleef het, voor hierdie epidemie ons getref het, was baie mense, selfs ek, gemaklik van hoe ons leef, en dit wat ons doen, die routines, dit wat ons aangepak het, en alles werk, en ewe skielik kom hierdie epidemie, en dit val meer as net toewyding, het val meer as net 'n lewe te leef. En baie keer moet ons uit ons comfort zones uitkom, moet ons dinge doen wat ons nie voorheen wou doen nie, moet ons dalk dinge verander. Petrus word gekonfronteer met hierdie soort van gedagte. En wat hier gebeur, is Jesus sê vir hom, dis wat met jou gaan gebeur, so hy is nog voorberei, baie van ons weet nie eens wat met ons gaan gebeur in die toekoms nie. Ons weet God is saam met ons, maar
Die pad vorentoe is nie vir ons baie duidelik nie. En Petrus wou nie uit sy comfortzone nie. En dadelik trek hy vir Johannes nader wat die liefling disipel is, as jy nie dit geweet het nie. En sê vir hom, Here, wat van hom? Jesus sê vir hom, los jy hom. Jy moet my volg. En vandag wil ek bietjie met jou gesels oor die verskil tussen buig en volg. Want jy sien, op die einde van die dag gaan Jesus weer terugkom na hierdie aarde toe. En die Bybel leer vir ons dat elke oog gaan hom sien en elke knie sal buig voor hom. En dit beteken, almal gaan hom erken as Here, as koning op daai tyd. Beteken nie hulle gaan gered word nie. Dis, as dit gebeur, gaan dit te laat wees vir baie mense. Maar hulle gaan hom erken. Hulle gaan buig as koning. Maar ons, wat nou al reeds hom erken as koning, moet al reeds gebuig het voor hom. Maar hier is die verskil tussen buig. Ons kan nie net buig nie. Ons moet volg. En wat is die verskil tussen buig en volg? En die eerste ding wat ek wil noem, wat die verskil is, is om te buig, is het daar van respect, wat baie van hierdie mense gaan doen, hulle gaan buig uit respect uit. Maar om te volg, vir totale verandering van koers. Wat baie keer, is ek besig met 'n ding? Is ek besig met my eie lewe? Is ek besig met my eie gedagtes? Is ek besig met my eie planne? En God kom en hy word koning in ons lewens. Hy word Here in ons lewens en hy vra vir ons om totaal te draai en te verander van koers af. Dat selfs in 'n tyd soos hierdie waar ons in 'n epidemie is en ons weet nie wat die toekoms is nie, selfs in die kerk waar ons so gewoond is hoe die kerk moet wees, hoe dit geopereer is, en God vra vir ons om te draai en dalk dit ook te verander, want daar moet vernuwing kom, want dit vat aan iets anders te is, om net in 'n buigende posisie te wees, om te volg vir 'n stap, vir 'n koersverandering, vir 'n beweging, net as om te buig. Dit vra dat ek vorentoe sal volg. Christus sal volg. Wat buig, enige iemand kan vir die koning van Engeland buig, uit respek uit. Maar nie almal hou van haar nie en volg haar nie. Dis die verskil. Ek en jy moet nie net buig nie. Ek en jy moet volg. Petrus, jy, onthou die disippels het Jesus herken vir wie hy en wat hy is. Want op daai oomblik, toe hulle hom sien uit die dood uit opstaan, het hulle die alle respek gehad en natuurlik vir hom gebuig ook. Maar hy sê, dit vat meer om deel van my te wees. Jy, dit vat om my te volg. Nee, ander punt wat ek wil noem, rondom die verskil is, buig verklaar Jesus as koning, verseker, maar om te volg, is 'n voltydse manier van leef. Elke oomblik wat ek leef, moet 'n getuienis wees, dat Jesus Christus, die koning en die Here van my lewe is. Om te buig voor die koningin, uit respek uit, beteken nie dat ek al haar wette en al hierdie dinge, automaties aanvaar en deel maak van my lewe nie. Baie mense gaan eendag buig vir Jesus, want hulle gaan so groot skrik, maar uit respek uit gaan hulle buig, want hulle gaan besef, hy is die koning van die konings. Maar hulle het nie sy maniere en sy weg aanvaar nie. Maak seker vandag, of jy net buig. Maak seker dat jy nie net buig nie, maar ook volg. Die ander ding is, om te buig, beteken, het vra 'n voltydse loyaliteit teenoor God. Het beteken, dat ek nie net sal buig, omdat Jesus nou voor my verskyn, of ek net herken, o, hy is koning nie. Het beteken, dat my hele lewe
elke geintjie van my lewe, elke besluit wat ek neem, elke woord wat ek spreek, elke daad wat ek doen, toegewys sal wees aan loyaliteit aan God, dat dit my lewensmissie sal wees om ander mense ook volgelinge van Christus te kan maak. Daniel, volgende punt, om te buig, is dalk 'n oomblik van eerbied, maar om te volg, beteken, ek kruisig myself elke dag, sodat ek hom kan volg. God vra van my en jou, om nie net uit respek uit vir hom te buig nie, maar dat ons hom sal volg. Waar ook al hy ons lei, ons hom uit gehoorsaamheid sal volg. Soos wat hy van Petrus gevra het, vra hy vandag vir my en vir jou om hom te volg. Mag dit vandag hierdie besluit in jou lewe 'n radikale verandering veroorsaak, dat ek sal opstaan uit 'n buigende posisie uit. Want 'n buigende posisie beteken respek, en baie mense bly by 'n buigende posisie, maar het nooit opgestaan om Jesus te beginne volg nie. Maak seker dat jy 'n volgeling is, en nie net een is wat uit respek uit bly buig nie. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat U vir ons so duidelik kom met ons praat, dat U ons nooi soos vir Petrus, dat ons U sal volg, oorals waar U gaan, dat ons volgelinge van Jesus Christus sal wees. Bid ek vir elke een, dat ons seker sal wees, en Here, al kom daar veranderinge in ons lewens, al vra U vir 'n koersverandering in ons lewens, help ons om uit hierdie gemakzones in ons lewens uit te kom, om U te volg. En ons sê vir U baie dankie vir U leiding in ons lewens. Amen.